Hallo, welkom hier so by Farmbook Stroper, jy sies dag 2019. Ek wag alweer een hele jaar vir hierdie besigheid. So ja, kom ons kyk eerste na die mielies. Ons het vir Leon hier van Pioneer. Hy gaan ons vertel hoe lyk die mielies vir hierdie dag en wat kan die ouens verwag. So, daar kan julle sien, ek het net so vinnig gewys wat hulle die bane uitgestroop het, so is 8 rye wat elke ou vat en so, maar Leon, hoe lyk het? Goeiemôre, goed met jou? Nee, aan die gang. Verduidelik my net gou eers 'n bietjie, jy is hier in die Lichtenburg area by Pioneer. Ja, ek is hier agent vir Grootpan, Koster, Derby tot op Magaliesburg. So ja, hierdie area, weg van Grootpan af, basis weg van Lichtenburg. Nee, so jy verstaan die Westrans volk. Ok, verduidelik ons gou hier so, ons kyk gou na hierdie cultivars, of na hierdie mielies. Sê gou my, watter cultivar is hier geplant? Wat, so dis 15, 17, WIR, so dit is een lekker vinnige wit mielie. Die WIR staan vir wit, die ei vir, dis een BTG en die Roundup mielie. So, dit is een ultra kort groeier, ja. 115 dae tot fysiologies ryp, en ons plant om lekker dik, 80.000 stam. Jy kan sien, hierso is een bykie ander rypwyte. Ja, kyk nou hierso, hier is goed as gestagger. Ja, so dit is een toonrou planter, en die, as jy nou die middel van die toonrou basis vat, is dit 76, soos wat ons om nou maar ken, maar dan is die plante word half gestagger, een na die ander, soveel as moontlik spasie vir elke plant geskep. En sê gou vir my hierso, kom ons maak sommer gou kopie op, ek wil net so kyk dat ek net vir julle wys, want hulle het nou hier deurgestroop, soos kan hom sien. Eerlik sê, gryp so na daai ene. Ons gaan net kyk hoe lyk die koppe hierso. Ok, daar is hy, maar hy het actually mooi bestuif, as hy regtig terugtrek enig iets in die koers nie. En dan, wat is die opbrengste waarvan hulle praat hier so op hierdie stadium? Op hierdie stadium, aan die kant van die spulpunt, bietjie swakker, maar dit lyk of hy hier so na so 15 tot 17 ton op die goeie kool skiet. En volg? Volg, hy droog lekker vinnig af, ons het verlede week vrijdag het ons om getoets op 21% en ons was maar bietjie skrikkerig, het hy nie gaan droog is vir vandag nie, maar hy staan nou op so tussen 15 en 16%, so hy droog lekker. Ok, so hy is daarom in die kool, min of ja, meer. Ja, nee, Leon, baie dankie. Right, ok, so, strooperesies, ons gaan hiervan, kyk uit, ons laat dit precies hoe laat, hiervan 2 uur tot 3 uur toe, afhangende van hoe die dinge loop, gaan ons die resies aan die gang kry. So ons gaan om livestream, ek sal veel nou toe kies gestuur voor die tyd. Hou het op, gaan om weer van boe op die strooper af kap, en ek sien baie uit. Praat later weer, groete.